Kyk. Speletjies is verby. Dis soos die senuwees lyk. Soos die kwart eindstryd. Ons het dit gemaak. Alles ten spyt. Nou jy weet daai dag toe ons teen die Romeine gespeel het en die bokke kom uit in hulle groen truie. Jislaaik. Toe voel ek soos 'n graad 1 ma wat haar kind die eerste keer in die skoolklere sien van dieselfde kleuterskool as waar sy was. Dit was so trotse oomblik. Ag, weet jy, net daarna teen die Rome, teen die Ire. Hier kom hulle uit met hulle spierwit pakkies. Lyk dit nou soos 15 sneeuwwytjies daar op die veld. Maar toe het ek nou uitgevind die waspoeier in Frankryk is baie potent. So dit het al daai hierogliewe uitgewas en toe is dit nou net die wit agtergrond wat oorbly. So mens moet ook maar baie versigtig wees. Ag, en wat ook great is, Faf se skopoefening is nou verby. Hy hoef nie meer te skop nie, want dit was links verby of regs verby, maar dit was altyd verby. En ook Mani kan nie kla nie, want almal anderster kla oor hom, maar dis ook nou verby, want ek het nou die dag hoor ek op die Engelse radio sê hulle dat Handré Pollard is coming in as the fly half, and I thought to myself, really, we need the fly full now. We already have half a fly in Libbok. Maar Polly se voet is reg. Hy's ingeoefen. Hy's weer lekker gemaklik met homself. Ek wil net vir julle ook sê, as dit nou weer so reën soos teen die Romeine, dan moet hulle ook maak soos 'n piempie en al die pleisters om hulle vingers draai. Lekker grip op die bal te kry, dit help. Jy weet, dit is soos F1 renjaers se nuwe tyres. Ons sal moet dit ook maar 'n bietjie in gedagte hou. En ek weet nie of julle gesien het toe Etzebeth daai een ou so om sy middel vat, Heston, en hy swaai hom so nie. Ja. Weet jy, dit lyk toe soos 'n checkersakkie in 'n taxi om 'n skerp draai. Man, en nie 'n halfuur later nie, toe volgende ou vlieg hy hom so om die middellyf vir julle. Dit was mooi. Dit het vir my gelyk soos amper soos volksspele moves. Jy weet, Etzebeth is so 'n tradisionele man. Is my regtig 'n riem onder die hart. Ag, en met die Ierland game wat ons verloor het. Ek voel daar was te veel gespanne kommentaar voor die tyd. En boonop voor die tyd toe sê hulle ook ons frontpack weeg 25 kg swaarder as die Ire se frontpack. Nou ek weet nie of jy 'n man of 'n meisie of 'n man of 'n vrou is nie. Niemand wil hoor hulle is vet of oorgewig net voor 'n game nie. So asseblief, ons moet net positiewe kommentaar uitsit voor die tyd. Ja, en daai helder kleurige betaalde mense wat nou ons land verteenwoordig. Of weet of jy mens kan sien, hulle het geen idee wat om hulle aangaan nie, want as die bokke se ondersteuners nou cheer, dan cheer hulle ook, maar hulle oë is net so groot. Hulle lyk vreeslik fucking verbaas oor wat aangaan, want hulle het geen idee wat se game dit is nie, weet. Hulle is eintlik daar vir sokker en toe is dit heeltemal anderster. Maar ek het agtergekom, jy plak hulle foto op jou kosblik, dan steel niemand jou broodjies by die werk nie. Baie suksesvol. Ek kan regtig nie daaroor kla nie. Ag, en ons het natuurlik nou die admin uitdagingkie met die regering wat nie ja, wat weer nie by is nie. Hulle het ons nie ons landsvlag of ons volkslied geregistreer nie. Maar nou wil ek net vir julle sê, as ons dan nou nie die volkslied kan sing nie, oefen bietjie weer daai jamblikke visblikke van lank terug. Baie goeie liedjie, baie bekend, lekker ritme, lekker woorde. En dan kan ons saam met dit 'n paar van daai Etzebeth stappies doen, weer daai volksspele stappies, swaai om die middellyf en so aan. Dan kan dit amper ons tradisionele haka raak. So ons moenie dit uit die oog verloor nie. En die vlag, kry 'n klomp checkersakkies. Werk hulle mekaar, plak hulle mekaar, spoeg hulle mekaar vas, want ek wil vir jou sê 'n checkersvlag is beter as geen vlag. So hy kry die handjie op van my af. Toe het ek ook gesien onlangs die Springbokke wat so met hulle trouringe speel. Hey, ek kan dit mos nie verstaan nie. Ek bedoel, jy's op 'n rugbyveld saam met ander manne. Julle speel 'n game. Jy's nie nou net klaar besig om jou biscuit te skud nie. So ek weet nie wie hulle van hulle lyf wil afhou nie. Maar toe kom daai de Klont. De Pont, weet, die Franse kaptein. En hy kry mos 'n gesigbesering. Nou hoor ek baie vertroulik. Hy het eintlik ingegaan om 'n soentjie te steel. Toe klap hy ou hom met die kop in die gesig. Ja, om hom op sy plek te sit. So toe het hy nou daai fraktuur in sy gesig. So ek dink die bokke moet maar hulle trouringe dra. Dit is nou hier waar dit dalk gepas gaan wees om vir daai Fransmanne te wys, luister hierso. Ek is nie hier om te vry nie. Ek is hier om te beklei. En hulle moet nou net nie later nou ook foto's van hulle vrouens op hulle hemde wil sit nie. Ons moet dit nou nie so ver vat nie, want die hemde is reeds vol van al die borge se tierlantijntjies. So kom ons kry dit daar uit die weg uit. So bokke, ek wil maar sê, dra daai trouringe. Julle sal maar julle eie agterhoede moet dek, veral in die skramme. Daai Franse is vryerig, hou hulle net van julle lyf af. Fokus, fokus op die game. Fokus vorentoe en op die game, nie kante toe nie. Se groot game. Ons is agter julle. Ons gaan julle agterhoede dek, maar op 'n lang afstand. Julle gaan julle eie agterhoede moet dek op 'n kort afstand. So sterkte. Ons kyk vir julle Sondag aand. Julle maak ons lekker kry in hierdie moeilike tye, hoor. Gegroet van Matie.